Misschien heb je al die boek van Stephen Covey gelezen, wat in 1992 gepubliceerd is. The 7 Habits of Highly Effective People. Terloops, daar is al meer dan 25 miljoen kopieën wereldwijd van hierdie boek verkoop. Nou, Covey het een hoofdstuk waarin hij zijn laatste, die 7e gewoonte, baie goed beskryf. En die hoofdstukse naam is Sharpen the Saw. En in hierdie hoofdstuk wil hij zijn lezers aanmoedig om hulle leven so in te rig, dat daar een groter balans tussen werk en rust is, om voldoende energie vir jou te gee vir jou dagtaak van elke dag. Hy begin deur die volgende gebeure te beskryf. Dis 'n fiktiewe gebeure. Hy sê, gestel jy stap deur 'n woud, en jy kom op 'n bosbouer af, en jy sien hierdie man is besig om te saag aan 'n boom. En jy vra vir hom, waarom is jy besig? Waarop hy geïrriteerd antwoord, maar kan jy nie sien nie? Ek is besig om 'n boom af te saag. En jy kan sien dat hierdie man duidelik moeg en afgemat is, die sweet perl op sy voorkop en sy hele lyf wys hy's moeg. Hoe lank is jy al besig? Vra jy. Ek is al meer as 5 ure besig en is besig om my te wen. Dis harde werk. Hoekom rus jy nie 'n bietjie nie? Kom gaan sit jy nie ergens onder 'n boom en maak die saaglem skerp nie? Waarop hy antwoord, ek kan dit nie bekostig nie. Ek het nie tyd om onder 'n boom te gaan sit nie. Ek is net eenvoudig te besig om te saag. Kom ons pas hierdie metafoor toe op jou lewe, in my lewe. Ek stap deur 'n woud en ek kom op jou af waar jy verbeter besig is om aan 'n boom te saag. En natuurlik is die boom dan 'n metafoor, die saag 'n metafoor van jou beroepslewe van elke dag. Ek vra vir jou, waarmee is jy besig? Waarop jy antwoord, maar kan jy nie sien ek is besig om my werk te doen nie? Wat doen jy? Vra ek. Ek is besig elke week van vroeg tot laat. Ek is besig met huisbesoek. Ek is besig met sieke besoek. Ek is besig met preekvoorbereiding. Ek is besig met moeilike gesprekke. Ek is besig om aan my gesin aandag te gee. Ek is besig om daarby ook myself gedurig deur op te skerp om goed te funksioneer as predikant. Jy lyk vir my moeg. Sê ek, dink jy nie, dis nodig dat jy 'n bietjie rus nie. En terwyl ek besig is, voeg ek daarby, wat van 'n 24 uur tydgeleef rusdag? Waarop jy antwoord, jy seker laf. Jy weet hoe besig is ek. My gemeente sal dink ek is lui. Dat ek besig is om daardie 24 uur net niks te doen nie. Dat ek my werk afskeep. Jy weet, ek moet elke dag, elke uur beskikbaar wees, vir ingeval iemand my nodig het. Waarop ek antwoord, regtig? Verwag die Here van jou dat jy so besig moet wees? Dat jy so beskikbaar moet wees? Verwag die Here van jou dat jy alles vir hom moet gee en nooit rus nie? Ek dink nie so nie. In hierdie boek van Peter Scazzaro is daar die hoofstuk oor Sabbat, wat hy noem Sabbath Delight. En in hierdie hoofstuk gee hy 'n bietjie van die beginsels vir ons oor die belang van 'n rusdag. En ja, ek weet as ons die woord Sabbat gebruik, is jy geneig dalk om, soos baie ander, 'n bietjie skepties te wees. Want daar is mos soveel bagasie van wettisisme. En dis meer, wat maak dat ons in die verlede gesê het, ons wil net nie so wees nie. Maar nogtans wil ek jou aanmoedig om deur hierdie hoofstuk te werk, soos wat het opgesom is in hierdie aanlyn weergawe, dat jy die videogrepe sal kyk, dat jy miskien ander insetsels sal kyk wat nodig is, die opdragte sal uitvoer, soos wat het versoek word, en ook die assesserings. En dat jy sal ervaar oor tyd heen, dat hierdie nuwe praktyk in jou lewe drasties verander het.